Palmer amaranthus is 'n misbredie spesie wat groot weerstandigheid teen verskeie onkruiddoders toon. Nou om ons meer hiervan te vertel, gesels ek nou met professor Juan Vorster en hy is van die Universiteit van Pretoria af. Juan, kan jy vir ons verduidelik hoe versprei Palmer amaranthus? Soos die meeste onkruide is die grootste verspreiding maar as gevolg van aktiwiteite van boere, so implemente, trekkers, voertuie, wat nie ordentlik gesaniteer word wanneer dit van een land na ander land beweeg nie. En dan ook in voer. So veral wanneer dit in lusaren voorkom, word die sade saam met lusaren geoes en daai lusaren word dan wyd versprei. En daar is 'n rede hoekom sy naam misbredie is, want veral met beesmis, weet dit groei verskriklik goed in daai stikstofryke omgewing. So ja, maar meestal menslike aktiwiteit. Ons het gesien dat dit nou al in die Noord-Kaap was ons eerste plek waar ons dit gesien het. Dis nou in Noordwes, KwaZulu-Natal, so Limpopo het ons dit al opgemerk en dan ander weerstandige amaranthus ook in die Oos-Kaap en in die Vrystaat. Nou jou raad aan boere, hoe kan ons hierdie onkruid bestry? Ek dink die beste raad is enige misbredie moet gesien word of behandel word asof hy dalk tolerant is. So waar boere sien dat dit nie goed beheer word nie, veral meganiese beheer dan, maak seker dat dit nie saad maak nie. Een plant kan maklik 'n paar 100 000 sade maak. So geen toleransie vir saadbeheer en waar dit voorkom, maak seker dat dit beheer word. En dan die ander belangrike stuk raad dalk is, dit help nie 'n boer behandel al die plante in die veld en dan hier op die grensdrade, weet staan daar 'n paar plante wat nie behandel is nie. Ja, dis waardevolle raad, John. Baie dankie. Goed, dankie.